Ons praat oor toekoms. Hoe maak een mens goeie besluite oor jou toekoms? Hoe maak jy seker dat dit wat vir jou belangrik is, juist gaan uitwerk en dat jy nie oor 'n periode van tyd gaan jammer wees dat jy dit gedoen het nie? Ek is Johnny van die kerk van Walvis Bay en ons is besig om met mekaar te praat oor hoe moet ek dinge doen, hoe kan ek besluit te neem, hoe kan ek met wysheid optree? En daarom, as jy vandag hier saam met ons ingeskakel het, is ek seker daarvan, dat hierdie reeks wat ek gedoen het, oor jou toekoms, hoe jy 'n keuse maak oor jou toekoms, ook vir jou belangrik kan wees. Wanneer 'n mens as gelowige na die Bybel toe gaan, dan verstaan een mens dat die Bybel juist aan leiding wil wees, rigtinggewend wil wees, en ek het uit die brief wat die apostel Jakobus vir die Nuwe Testamentiese Kerk geskryf het, het ek 4 fases geïdentificeer, namelijk gebed, lofprysing, bediening en wonderwerke, wat vir my en vir jou kan help om ons toekoms beter te benader. So, met ander woorde, om lekker te gaan lees en te leer wat daar moet gebeur en hoe dit moet gebeur, het vir my ook persoonlik gehelp. Jakobus sê, eerste hoofstuk, vers 5 sê, as iemand wysheid kortkom, laat hom dit van God bid, wat aan allemaal gee, sonder om te verwyd, en dit sal aan hom gegee word. Dit is vir my mooi die woordjie wat die Afrikaanse vertalers ingevoeg het van wat aan allemaal eenvoudig gee, sonder om te verwyd. Dit is asof God wil sê, luister, ek weet hoe belangrik is wysheid vir jou. En Jakobus het ook heel moontlik besef, dis 'n belangrike iets waarmee ons die toekoms nie alleen kan regkry nie. So die brief van die apostel Jakobus was aan die Nuwe Testamentiese kerk geskryf gewees om vir hulle juis, as ek het so mag uitdruk, toekomsgerigtheid te gee. En ek en jy het ook toekomsgerigtheid nodig. Dis asof hierdie brief 'n basis kan wees waarop ons kan werk en dinge kan regkry. Nou, as ons die vraag sou antwoord, en ek vra dit oor die kerk en die gemeente, omdat jy 'n gelowige en 'n lidmaat van hierdie gemeente is, waar wil ons uitkom? Wat wil ons regkry? Ek dink Paulus se antwoord in Efesiërs, die 4de hoofstuk vers 13, is baie veelzeggend as hy sê, totdat ons allemaal kom tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die Seun van God, tot 'n volwasse man, tot die mate van die volle grootte van Christus. Nou, ek dink dis waar ons wil uitkom. Ons wil soos Jesus rolmodelle wees. Ons wil hê dat die lewe van Jesus in ons lewens gesien sal word. En daarom het ek gesê, kom ons doen dit in fases. Ons doen dit in gebed, ons doen dit in lofprysing, en nou vandag bediening, waaroor ek gaan praat, en dan gaan ons uiteindelik beleef en ervaar hoe dat wonderwerke 'n belangrike deel van ons lewe kan wees. Nou, ek dink as 'n mens mooi daaroor dink, dan sê jy verstaan dat gebed en lofprysing bring jou by bediening uit. Is asof dit 'n tyd is om te sê ek moet bruikbaar nuttig wees. Ons kan nie net bid en sing nie, ons moet ook iets doen. En daarom is die uitvloeisel van my godsdienst of van my bediening, is juist dan dat ek iets prakties probeer of kan doen vir mense rondom my. Jesus se lewe was 'n lewe van offervaardigheid. Nou, ek hoef nie eers vir jou te vra nie, ek weet jy gaan sommer net aanvaar dat Jesus was bereid om vir mense in nood te bedien, om vir hulle daar te wees. Maar nou is my vraag, waarom is Jakobus, die halfbroer van Jesus, wat die brief skryf, so bereid om homself te gee in bediening vir die gemeente? Jakobus was die leier van die Jerusalem gemeente en hy skryf dan hierdie heel eerste brief of geskrif aan die gelowiges, is asof hy hulle 'n praktiese handleiding wil gee en vir hulle wil sê, luister, ek weet waar hier julle gaan.
Nou, ons situasie is baie soortgelyk hier aan die gelowiges van Jakobus se tyd. Hier in 62 na Christus het hulle verstrooid geraak, hulle was baie teëgestaan, hulle was vervolg en hulle het natuurlik baie vrae gevra. Wat moet ons doen en hoe moet ons dit doen? En is juist hier wat Jakobus betyds vir sy tyd opdaag en hy wil hulle herinner aan iets. Hy wil vir hulle sê, luister, Jesus is die voorbeeld van ons bediening. As jy wil weet wat om te doen, kyk jy na Jesus. Nou, ek het 'n definisie saamgestel uit Jakobus se brief uit, wat soos volg sê, dat sê, dat bediening is die uitkoms op die beproewing van ons geloof, om te volhard tot die einde toe. Jy kan gerus bietjie daaroor gaan dink. Bediening is die uitkoms op die beproewing van ons geloof, om te volhard tot die einde toe. Daar is so baie hierin, maar tyd gaan my ontbreek om vir jou dit maklik of kort net te verduidelik. So, ek gaan net enkele gedagtes aanhaal. En die eerste ene is vir my, dat wanneer jy bedien, wanneer jy bruikbaar is, wanneer jy iets wil doen, is dit asof dit Jesus is. Jesus se aardse bediening word opgesom in praktiese wenke om Christene te help om net waarlik Christen te wees. Dit kom vir my daarop neer dat ek en jy besef dat ons moet 'n dader wees. En dan moet ons nie die persoon aanneem nie. En ons moet glo wat ons doen sin gaan maak. As ons in Johannes 1 of Jakobus 1 vers 19 tot 2 vers 26 lees, dan is dit as te ware asof ons in die eerste gedeelte van die Jakobusbrief, asof ons 'n plan van aksie kry, wat sê, dis hoe ons lewe sinvol vorentoe kan maak. Want hoekom? Sinvolheid maak dat jou lewe betekenis kry vir mense rondom jou. As jy dink, hoe moet jy bediening begin, gaan jy miskien verras wees. Jakobus is baie sterk hierop. Hy sê, beheer jou tong. En dis hoekom gebed en lofprysing so belangrik is. Want dit is in gebed en lofprysing wat ons woorde sterk maak, wat ons eintlik ons tong onder beheer bring, wat ons besef dat wat ons uitspreek, gaan 'n verskil maak. En dis juist hierdie beheer van jou tong, as jy Jakobus 3 vers 1 tot 5 vers 20 lees, dan gaan jy agterkom dat bediening is eintlik die uitvloeisel of die gevolg van jou woorde en jou dade. Dink, laat ek dit so vir jou sê. Bediening is beloftes wat waar word. Is iemand wat kan sê, ek sal dit doen, en dan word dit gedoen. Kan ek jou uitdaag om jouself op die proef te stel? En jy kan dit vir jouself doen, of jy kan miskien besluit om so vir 'n oomblik te sê, maar, jene, Johnny, ek weet nie mooi, ek hoor wat jy wil sê oor my woorde, maar wat moet ek doen? Ek wil jou uitdaag om 'n besluit te maak, om 'n belofte te maak, om half profeties jou toekoms in te praat en te sê, ek gaan dit doen, of ek gaan dit vir myself doen, of gaan dit vir iemand anders te doen. En dan sien jy en jy sorg dat dit waar word. Snap jy wat ek vir jou wil sê? Is dat bediening is wanneer ek en jy ons woorde, dade maak wat uitkom. Dit is in hierdie gedagte wat ek besef dat die kerk moet die werk van Jesus doen. As gemeente is ons ook vandag in 'n periode waar ons Jesus se opdragte moet uitvoer. Jy sien Petrus, Johannes, Jakobus, Paulus, noem hulle, Filemon, Onesimus, die weggeloop slaaf, ja, Tychicus en al die persone wat jy in die Nuwe Testament van kan lees, was almal daarop gesteld geweest dat hulle woorde moes dade wees wat uiteindelik vir iemand iets beteken. Ek dink dikwels het ons bediening, ons woorde en ons dade verwaarloos. En is juist wanneer ons dit verwaarloos, dat woorde en dade nie by mekaar kan uitkom nie, wat ons nie besef nie, dat ons eintlik iemand se wonderwerk wegvat.
En daarom wil ik jou bewust maken daarvan dat jouw bediening is jouw bereikbaarheid. Hierdie derde fase van jouw toekomst, wat ik bediening noem, is in die licht van jouw sinkie wat met zijn brood en visies bij Jezus' veld toch opgedaagd het. En Johannes 6 vers 9 kan je dit gaan lezen. Dat is mij treffend dat die disciples het nie een oplossing nie, hulle wil, nie, hulle weet nie hoe om het te doen nie. En dan sê hulle vir Jezus, hier is een sinkie wat 5 gaarsbrode en 2 visies het. Maar wat is dit vir so baie mense? Jouw bediening wordt iemand se wonderwerk. Jezus kon die broodjes en die visjes vat en het vermeerder en genoeg maak vir allemaal wat honger was daar die dag. Kan ik jou daarom uitnooi om een besluit te maken en te sê dat wonderwerke is eindelijk net bezig om te wachten om te gebeur. Kom, ik druk het anders eruit. Jouw bediening is een ander eense wonderwerk. Wat bedoel ik? Kijk so'n bykie na die prentjie wat je hier ziet van een rotstorting, een pad wat toegeval het, en dan daag daar mense op, en dan maak hulle die pad weer oop, en uiteindelijk dan sê jy, dis wonderlik, dankie dat jy dit gedoen het. Jy het een dankbaarheid in jou vir dit wat daar die mense gedoen het. Kan ik jou vandag help, jou aan die hand vat, om samen met mij te besluiten dat jij gaan nie jou wonderwerk laat wacht nie. Jy gaan nie terughou op jou bediening, op jou woorden en jou daden nie. Inteendeel gaan jy belofte of een profesie vir die toekomst skryf en sê, dit sal so wees. Ek gaan alles probeer om dit te laat gebeur. Baie dankie dat jy saam met my na vanoggendse gedachte van hoe beplan ik mijn toekomst, hoe krijg ik mijn toekomst in een richting gestuur, en laat jy verstaan dat as gebed en lofprysing bediening word, as jou woorde en jou dade by mekaar uitkom, is het een wenresep vir wonderwerke. En ek en jy dit nodig. Moet nie volgende aanbieding vergeet, die volgende sessie mis nie. Hierdie skakel is nie op die openbare platform nie, dit is een skakel wat jy kry, en ek stuur het vir ons gemeentelede, hulle kyk, en as hulle dit aanstuur vir jou, gaan jy dit ook aan kyk. En as dit vir jou reg is, druk daar die knoppie wat sê, ek hou daarvan, stuur het aan vir iemand, en sê, luister, ek dink jy moet sommer al 6 die sessies kyk. Nou, volgende week praat ons oor wonderwerke. Mag die Heere jou guns en genade gee en mag daar een wonderwerk of 2 in jou leven gebeur.